Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. Baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle elkeen 'n gebed te kan bid vir vandag, en ek bid sommer gebed vir vanaand ook. So kom ons sluit die oë. Here, baie baie dankie dat U ons deur hierdie naweek, ag, hoor nou vir my, die naweek, deur die aand gedra het, Here. Vader, baie baie dankie dat U vir ons veilig gehou het, en Vader, dankie vir goeie rus. Dankie Vader dat ons weet U waak oor ons en dat ons vanoggend kon opstaan met die wete U het reeds voor ons uitgegaan. Daarvoor sê ek vir U so baie dankie. Vader, ek bid vir hierdie dag. Mag elkeen se dag voorspoedig wees. Mag elkeen sukses behaal in hulle arbeid. Liewe Here, ek bid dat elkeen vreugde sal ervaar deur hierdie dag. Ek bid dat hulle vrede sal hê in hulle harte. Asseblief, Here. Vader, skenk ook asseblief vir elkeen krag in situasies, wysheid in besluite wat gemaak moet word. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir vanaand dat elkeen 'n goeie nagrus sal ontvang. Mag elkeen se slaap soet wees, Here, sodat hulle môre verfris en versterk kan opstaan om die nuwe dag binne te gaan. Ek bid, liewe Here, vir kalmte in elkeen se harte en vir rustigheid in elkeen se gemoed. Asseblief, Here, in Jesus naam. Vader, ek pleit U hand van beskerming oor elke boetie en sissa deur hierdie dag. Ek bid dat U asseblief elkeen sal veilig hou deur die nag, en dan vra ek in Jesus naam dat U engele rondom elkeen sal wees. Vader, vir vanaand se selgroepe wat bymekaar kom, bid ek, liewe Here, dat U elke oomblik met elkeen sal wees. Ek bid, Vader, dat U Heilige Gees die atmosfeer sal vul met 'n soete geur. Ek bid, liewe Here, dat U die fokuspunt sal wees van elke byeenkoms. Vader, dat elkeen daar sal wees, nie om te kyk hoe hulle tyd kan verdryf nie, Here, maar omdat hulle wil daar wees, omdat hulle wil groei, omdat hulle wil 'n verhouding met U hê, hulle kennis versterk en ook deel wil hê aan die samekoms van die geseëndes. Asseblief, Here, van elke persoon, Here, wat vanaand na 'n selgroep toe gaan, bid ek dat U 'n persoonlike ontmoeting met elkeen sal hê. Asseblief, Vader. Here, dankie dat ek tot U mag bid. Baie, baie dankie. In Jesus naam is dit my gebed. Amen en amen.